Dude, my vrou is mis op paternity leave. Ja? Dude, iemand net gehou haar facelift kom aflaai. Nee, dude, dis fyn. Ek soek nou aan die gang, ek stream ook nou. Nee, lekker. Ek doen dit ook nou deals? Small, ek doen dit nou small op YouTube ook, werk my bed. Dude, ek is al oor dit. Gaan ons weer hierdie kant toe gaan, nou, ja. Lekker actie kry. Ons wees hier die manne hoe speel ons. Ja, ja. Yes, jy dink jy self dit. No. Is my latency is nou weer mooi vandag. Lekker. Niks probleme nie. Nope. Ek wens net hulle kon die parachute sound heeltemal sagter maak. Ja, nee, is bietjie hard. Ek kan nie lekker gesels nie. Daar so 14, hier so die 7 squads hier hoor. Ja, ek het getel. Daar is 3 ouens wat jou kant toe gaan, 2 squads wat na jou kant toe gaan. Shit dude, ek is in die middel van 'n shit squad. Alright. Ja. Oh nee. Nee. Is jy dood? Ja. Daar was so. Kijk, ek gaan nou aggressive speel. Daar was 2-3 van hulle. Ek kan nie Ons maak hierdie fun. Jo. Ek het toch uit ingehardloop. Jong, excuse my. You red ring up there, Mr. Slothy. Dit is seker onder nou my main account, Arne Koolnes. Dit is nie onder my gaming account nie. Oeps. Oh well. Ek doen dit ook aan my main account. Dit is onder Arne Koolnes. Koolnes. Dit is nie like so fun. It's Duits. It's Duits. Check if I begin my stuff as well.
Ek het dit nou uitgefigure. Wat? Ek dink is 'n link aan my gaming. Wil jy weer op? Kom ons doen dit. Ek sien bang. Maar ons moet saam land dat ons kan saamwerk. Okay. Jy kies waar ons moet gaan. Ek sal net saam gaan. Dit hier is maar die veiligste. Okay. Ek sê sien om te spring in 5, 4, 3, 2, 1. Parachute sound mute. Hoe doen jy dit? Control M is master volume mute. So net voor ek land dan unmute ek dit. Ah, dis cool. Ja, dan kan ons 'n bietjie chat. Hey, like it. My naam is Werner, ek kom van Middelburg af en ek's a heavy addicted on PUBG. Middelburg. Vat die linkerkantste gebou. Linkerkantste gebou. Ja. Ek het bietjie jy gaan voor my land, ek het bietjie stadige drop down gehad. Okay. The fuck is it? Sou ons net hier gaan. Kyk, ons gaan na die garage. Nee, ek hardloop ou. Oi. Ek het die escape. I reload. Body was hier iewers. Sy body sien baie, sy body punch my, sy body punch my. Ons twee ouens daar, né? Come with me, bro. Nice. Hoe kom ek eers teen hom? Dude. Jy het bad luck. Voel nie meer nie, hulle pik op my. Silencer. Ek gaan nou net hierdie ouens draai rond nie, ek hee. Oeh, Amber. Dude, dit was crazy. Jy frakte vir daar. Ek gaan weer die land, al kom die vliegtuig hier voorbij. Ek weet die ouwens hier, ek wou vir hulle. Oeh, hier is first aid op het dag. Lucky me. Ja, dude, ek het 'n silencer, nee, maar ek wil nie hulle met hom kry nie, so ek gaan hom hier wegsteek. Okay. Ek gaan hom hier kom al. Ek het iets hoor. Het weer iets gebeur. Fuck it. Wel, hier was 'n paar spanne, so. Oeh, daai was naby. Kom kakkie vir seil. Ek loop net nog so 'n bietjie kyk of ek ietsie anders kan kry. Kort ammo.
Daisy, dude, is armor for Daisy, die kan. Actually, ja, ik zie het zo. Oeh, kijk er nog een ammo om kap te maken. Ist hier ganz kack. Ja, oh. Da hätte ich einen Clip, wo ich ihn aufs Kitty nehme. Hier ist es sacht, dude, ich kann nicht sehen. Da, da, oh. Oh shit. Warte, Zeit um zu sein. Leid nicht ins Kitty, Pop. Nice. Ik heb een probleem. Wat? Ik heb bullets uit haar club. Vooral, dat was een body voor jou om te gaan loot. Het klinkt even UMP uit, hè. Uit de car? Ja, hij heeft me gewacht. Onze vriend. John Wick 53. You got wrecked, son. Oké, okay, ek gaan net ready up en dan gaan ek vir my water kry om te drink. Ek gaan ook water gaan kry. Oké, okay, cool. Nou terug. Ik heb een van zeil. Ja, ons gaan niet meer molesteren in die video. Nee, kom eens in die. Kom eens land die. Oké. Niemand om ons nie. Nee, dan wel als mensen wat soos by die wat se naam land swamp area. Hey, hier is die area waar ek laas al die loot vir jou aangegaan. Dit is op stream gewees, dit is so funny gewees. Right, game over boys. Hey, Jamie 14.
Nee, ek het 'n shotgun. Double barrel shotgun. So, ons moet net vir jou choke nou kry. Dude, daar was niks in daai gebou nie. Was jy by die boonste gebou in of nie? Nee, ek is by die een van die onderste geboue. Okay, ek gaan gou ophardloop. Ek het 'n 2x scope vir ons. Het jy al 'n helmet? Ek het level 2, ja. Oh, okay. Ek het 'n level 1 hierso. Hoe is die... Oh yes, level 2. Thanks vir die offer. Hier is 'n level 1 vest hierso, weet jy wie in kort nie. Ek kan nie die level 2 2x scope optel, ek het nie genoeg inventory space nie. Merk hom, ek sal hom nou kom al. Hier is 'n foregrips ook vir jou. Ek het vir jou foregrip as jy insoek. Hier is 'n level 1 backpack as jy insoek. Ja, ek sal die level 1 nou kom kry. Net gou verder loot. 7.76 rounds. O, ek het 'n mini 14 gekry. Mm, kan ek jou trade? Ek kyk vir mini 14. Ons kan nou maar dink. Ja, dis reg. Okay, ek bring hier mini 14 vir jou. Okay. Met drop hier voor die trappe. Dis is 'n level 1 backpack ook hier bo vir jou hoor. Sweet. Daar's ons vir die mini 14 met die wat se naam. Ja, dis is die AK. So get out the time scope. Fok, ek het nie AK ammo gehad nie. O, hier so is. Kry jy net 30 bullets gee. Al dis al wat is. Yes. Nou gaan ons moet doodskiet. Al jy het my ook net 30 bullets gegee so. Toi, 2x scope, lê hierbo. Tweede verdieping. Jesus, wat denk jy om te beweeg? Ja, kom ons go maar. Is hier so ver nie, weet jy al klaar hierdie huise geloot hierso? Oh, twee, ek sien dit max, dan gaan ek dit doen. Dis hier rarig op mekaar nie, maar oké. Hier is een bike. Hy raak aan aksie. Ja. Ek gaan aan die ander kant om gaan. Lyk skoon nie so. Hier is 'n gun vir jou. Wanneer wag jy dit eke? Ja. Ek vir die ammo vir my. Oh, 4x go vir my. Yes, dankie tog. Nice. Ja, wat jy? Vat dit. So gaan jy 4x nie. Nee nee, ek like hier 2x meer. So ek's happy. Iemand was iemand die, of het jy die skaar ruim al opgetel? Ek het die skaar ruim al opgetel, moes ek sê. Ah, oké. Okay. Ek sal net af. Jy sal nog een extended mag. Nee, ek het 2 op my. Okay. Kom. Hulle weet nie ons is hier nie. Ook die flash houder vir 'n sniper rifle. Ek sal hom vat. Of course. Wie dis vir 'n sniper rifle? Ja, ek sê mos ek sal vir... Oeh, level 2 backpack. Level 2 vest. Het jy al een of nie?
Nee, ek het nou net een gekry. Okay. Het jy eie ammo? Yes. Dit is nog 'n level 2 vest hierso. Ja, ek sal hom nou kom kry. Wat jy scope, want ek het 'n red dot. Ek het 'n red dot op nou net opgetel. Seker maar. Okay, ek sit hom op my pistoolietjie nou. Waar is daai level 2 vest? Bo in die kamer in die linker boonste kant. Soek hier die silencer, ach nie, silencer die sniper. Level 2, how met die? Ek het jou. Die flash hider, soek hier die flash hider. Ja, ja, ja. Wat is hier nou opgetal? Nee, ek lach, my vrou het eerst op die stream sien, my vrou het haar kop so ingesteek. Oh, ek kyk, ek sien nou op jou stream nie. Flash hider. Hierso. Au, ach nie, hier. AK round. Hierso. Oké. Ach nie, hier al moet opvertel. Ek kom in zwaai. Toen mimi nodig. Kreeg ik nog zo'n zintje. Jullie gaan een tight in en weer zo. Wat een cirkel. Ja, en het is een motorfiets. Je moet zo mooi rijden. Gelukkig vir jou kan ek control en spacebar baie goed al. Wat laat jy ry? Ek gaan soos toe gaan nie. My god sê nie. Ja, ons kyk wat jy nie sir plan. Plane. Ik kan in de zien waar hij is. Daar. Ek het gesien, maar ek wil push raai. Oh, kruis weer drop hier, as ons moet kan uitkern weer. Apparently, die nieuwe update gaan nie uitlangs op my kei. Oh shit. Ons is by hom. Jawel, check die circles, dit is actually een goeie call gewees. Gaan ons erom gaan? Ja. Ek gaan afhardloop in die heuwel in, kyk of ek jou in die toerhou kan sien. Hulle klaar die goed gekry. Ek maar hulle altyd is dood.
ek die een en jy die ander een. Waar is die ander een? Hier by my lê die ander een. Ja, hy het eintlik goed storie. Eerste ding wat jy gedown het met die drop, met die items hè. Hy het 'n level 3 backpack en 'n Groza. Wat is 'n Groza? Gaan hom vat. Wat het hy nog op hom? Baie ammo, maar ek vat die ammo vir die Groza. Ok, maar wat sy tweede weapon? Wat was sy tweede weapon? M416. Jy het nie 'n flash hider of iets vir die assault rifle nie. Nee. Ek dink sien dit mag. Ek het dit ook gehad. Soek jy nog een of is dit fine? Ek soek nog hyden. Vraag net kyk net vir die ou. Dis lê in myself nog op hiel. Swaar. Kyk hierdie uit ook niks gehad. Ooh, iemand skiet my. Ek was stupid gewees. Jy was in die bosie kom lê het. Ek het net gedink, okay, hier is eintlik stupid en toe gebeur dit. Mm. Daar kom die grenade. Ik weet niet waar je is nu. En daar weet je het hè? Er is nog een team hier zo. Lay in je bossie. Hop schiet, hop schiet. Oh, die fails. Dude, I is funny. Oh. I'll play the call, man. By the way, ek like die idee dat hulle gaan die AK's en goed stop om uitdanks te kry. Ja. Daar is, want yes, hulle is, soos die M16 of iets, hulle staan nie daar met die AK die hele tijd en pam, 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 pam. Alright, ek het gereden, ek wacht vir jou, nou weer terug. Ja, myne connect nog. Kijk, ons kijk of hij nou gaan connect. Die connect. Oh. Wat connect. Connection. We gaan nog de game restart. Hey, hoe kon jy nog nie gereed nie, fok? Want my game sê die hele tyd reconnect. Hy wil nie connect nie. Ek het gaan my game restart.
jy enige tyd sal hou na? Ag, ek gaan geweer loop, ek's nou terug. Tot terug. Refresh. Okay. My game wil nog steeds connect nie. Ek mag weer restart gaan gou. Nee, dit moet nie restart nie, doen dit. Waar is jou chat? Successfully flushed. Okay, so I flushed down the toilet. Yeah. Die poefie is nou weg. Why bly nou die hele tyd by net loading, sê in die linkerhoek. Dan moet jy miskien net jou PC restart. Dit klink vir my dan sit 'n PC ding. Ek tog gesê hy wil nie connect na die internet toe nie. Nee, hy is connect aan die. Soos nou het hy nie geconnect nie. En toe ek die game restart, nou is hy heeltyd net loading hier so in die linkerhoek. Ja, ek gaan gou-gou my PC restart. Hy weer terug. Okay, is reg.